Goeiedag en welkom by nog 'n les saam met SSL. Ons kyk hierdie kwartaal na die groot stryd. Ons spreek byle 7 met die titel Gemotiveer deur Hoop. Ons geheteks is in Jesaja 25:9. En hulle sal in dié dag sê: "Kyk, dit is ons God op wie ons gewag het dat hy ons kan verlos." Dit is die Here op wie ons gewag het. Laat ons juig en bly wees oor sy hulp. Kom ons bid saam. Ons hier moet voortdurend dankie dat ons kan leer uit u woordheid. Ek bid dat u Heilige Gees ons sal help om dit te verstaan en te in, in te neem. Ek bid dit in Jesus naam. Amen. Ons is by Dinsdag die 14de Mei. William Müller en die Bybel. Net soos God die Protestante hervormers gebruik het om die waarheid oor regverdiging in Christus deur geloof alleen te herontdek, het hy Willem Müller gebruik om die waarheid oor die aard van Christus se tweede koms te herontdek. Terwyl Müller die skrif bestudeer het, het hy 'n Christus ontdek wat hom meer liefhet as wat hy ooit kan besef. Met sy Bybel, 'n pen en 'n notaboek En die ant het hy by Genesis begin en nie aangegaan met lees voordat hy die spesifieke skrifgedeelte waarmee hy besig was verstaan het nie Deur skrif met skrifte vergelyk het hy die Bybel toegelaat om self te verduidelik wat daar geskryf staan Johannes 16 vers 13 sê Maar wanneer hy gekom het die Gees van die waarheid sal hy julle in die hele waarheid lei want hy sal nie uit homself spreek nie maar alles wat hy hoor sal hy spreek en die toekomstige dinge aan julle verkondig en dan 2 Petrus 1 vers 19 tot 21 en ons het die profetiese woord wat baie vas is waarop julle tog moet ag gee soos op 'n lamp wat in 'n donker plek skyn totdat die dag aanbreek en die môre ster opgaan in julle harte Terwyl jy al veral dit moet weet dat geen profesie van die skrif 'n saak van eie uitlegging is nie want geen profesie is ooit deur die wil van 'n mens voortgebring nie maar deur die Heilige Gees gedrywe het die heilige mens van God gespreek terwyl William Miller skrif met skrif vergelyk het het die verborgde waarhede van die Bybel vir hom oopgegaan Hy het onaangeneem soek vir 'n verborgde skat en hy was ryklik beloon. Die Heilige Gees het sy begrip van die woord van God oopgemaak. Hy het die profeesie met dieselfde ywer benader as waarmee hy ander skrifgedeeltes bestudeer het. Dis simboliek in die profetiese boeke soos Openbaring en Daniël is nie 'n in inverborgenheid toegesluit nie. 'n liefdevolle God het aan ons sy profet profetiese woord gegee om ons vir die klimaks van ons wêreldse gebeure wat binnekort gaan plaasvind, voor te berei. William Muller het baie duidelik verstaan dat profesie deur profesie die beste verklaar word. Die simboliek van die profesie word duidelik deur die Bybel self verklaar. Diere verteenwoordig konings of koninkryke soos Daniel 7 vers 17 en 23 wind verteenwoordig vernietiging soos in Jeremia 49 vers 36 en water verteenwoordig mense of nasies soos Openbaring 17 vers 15 'n vrou verteenwoordig die kerk soos Jeremia 6 vers 2 en Efesiërs 5 vers 22 tot 32 Die tydprofesie van Daniel en Openbaring word ook in simboliese taal gegee met een profetiese dag wat een letterlike jaar verteenwoordig. Ons kan dit lees in Numeri 14 vers 34 en Esegio 4 vers 6. Soos wat William Miller hierdie beginsels van Bybelse interpretasie toegepas het, was hy verbaas toe hy ontdek het soos hy geglo het varieties berekening vir Christus se terugkeer was. Waarom is 'n korrekte begrip van die profetiese simboliek so belangrik vir ons geloofs oortuiging? Kom ons bid saam. Ons ja mo soverder dankie ook dat u profeseë in u woord vir ons verklaar het. Dankie Here dat ons kan weet dat u dit vir ons uitlê en nie onsself nie. Ek bid Here dat U ons sal help om dit te verstaan. Ek bid dat ons in studie kan gaan en dat die Heilige Gees kan openbaar wat ons moet weet. Ek bid dit in Jesus naam. Amen. Baie dankie dat jy ingeskakel het. Tot volgende keer. God se reges seën.